Hulle kom in alle groottes, van klein en fyn tot reusagtig of selfs modebewus. Die Troeteldier-ekspo hoop om mense in te lig oor diere wat ideaal is om as troeteldiere aan te hou. En daar's beslis ook hope vermaak. Stay. Die Mastin Napolitano, oftewel Napolitaanse Mastiff, word maklik uitgeken aan sy grootte en verrimpelde gesig. Maar die honde se herkoms is besonder interessant. Hulle is maar die oorblyfsels van die honde wat hulle in die Romeinse vagarenas gebruik het. En hulle regte naam is Mastino Napolitano. En hulle is gevind in die Napels buitewyke. Die meeste besoekers is gewoonlik liefhebbers van of katte of honde. Maar kenners sê, 'n opreg geteelde rot moet beslis nie onderskat word nie. Rot is eintlik beter as meeste ander knaagdiere. Hulle is nie so geneig om te byt nie. Hulle dra nie siektes nie. Hulle is relatief eintlik skoon. Buiten honde, katte en perde is daar ook 'n kaneelkrimpvarkie en 'n 4 maande ouwe albino krokodil. Dit is nie 'n dier om aan te hou as 'n troeteldier nie, maar om mense te wys en te wys dat krokodille het ook hulle plek in die natuur. Hierdie krokodil lyk nie net anders nie, hy is ook een van net 20 ter wêreld. En hoewel hulle lewensverwagting gewoonlik baie kort is, behoort hy in die geval net so oud soos sy boeties en sissies in die natuur te word. Mia Willemse, Enies, Johannesburg.